Ons nog is. Ek is nou Monster Steeg van Nababeep en hier is nou, sê maar self, Jan. Ja, ek is Jan Spies, ook daar van die groot wêreld, jy weet, Namibië. Ja. Ek wil net vir ons twee lieflike metgeselle vanaand hier vir Getruida en Matilda. Matilda? Matilda, waar is jy, jong? Kom uit hier. Hier is Getruida en daar kom Matilda. Ah, pragtig. Daar by so wyfie, so groen wyfie. Maar ek sê wat, ons groep eerste, ek dink is 'n meneer Kobus of 'n ding. Ek dink hy kom van die rugby af. Ja, Kobus, wil jy nie gou hier vir ons opkom asseblief, man? Ek wil maar vertel van hierdie man nie. Ja, hy het nou hier vir my 'n melkkannetjie of iets gegee. Lyk nogals alles pragtig. Ons vertel ons nou, wat is die belangrikste ding so voor 'n wedstryd? So saam met die voorbereiding en so, verstaan? Man, Mond, jy sien, ek dink dis opwarming. Jy sien, ek en hierdie een vriend van my, ons gaan speel so een keer 'n jaar golf in die strand. Ek het al die storie weer vertel, nie, maar ek dink ek het nog iets, so ek vertel hom maar weer. Jy sien, my vriend, hy's goed, né? Hy begin maar, die dinge van hom is, jy weet, ek kan eintlik glad nie golf speel nie, maar ek doen dit maar net, dit is baie lekker. Oei, hulle sê dis 'n Rona of so iets. Rona, my spinvarkie of wat, waar is hy? Ek dink hy is dood. Ja, nee, kyk, Rona die spinvark is ook al 3 jaar terug dood, jongen. En mevrouwtjie, ek sien jy ry met so blink nuwe vierwa hier rond, so rooi warm ene. Kan jy nie vir ons vertel waar vanaf het jy nou die geld gekry om daai ding te koop nie? Man, ja. Dit is 'n moeilike vraag. Ek bespreek nie my geldelike sake en nie my bankbestuurder is nou nie. Maar ja, dit was ook. Nou gepraat van geldelik, hulle sê vir my jy is nie getroud of enigiets nie, maar wag, ek het hier 'n foto van Jan se klein neef, 'n oulike seentjie, jong. Ek kan vir jou sy foto en sy nommer gee. Dan kan jy hom altyd bel. 'n Ryk man, nou wat sê ek, Jan, hy is mos ryk. Ja, maar die ding is, ou klein Piet, hy vergeet daar by Sunny, ons het 'n probleem nou hierso, het ek nou hier van Matilda afgehoor. Hulle sê die pasgetroude juffrou Strydom is alweer 'n bietjie laat. So ons vra net dat julle miskien net 'n klein bietjie sal wag. Ja, best. Nou, julle weet hoe gaan die getroude lewe, maar dis maar 'n rowwe storie. Die laslappie bal, jy weet, daai met die petje so. Aangenaam, aangenaam. Nee. Ek gaan maak ek so asseblief. Oké, ons sal nou bietjie vinniger maak, jy weet. Bietjie bil. Ons wil net sê, ons hoor hier is 'n man van ons wêreld ook. Ek dink hy speel voor vir die eerste span, Wouter Brand. Kan jy gou vir ons opstaan net? Wouter, baie net vir ons. Maar pas die roete. Ek het nog gedog, 'n man met so 'n paar lekker hande, so wieder cricket wou gespeel het, van die bal gevang en so aan. So hy sê, het die rugby gespeel. Ja, rugby. Nommer 4, Lang Spykerman Leon, sy enigste kompetisie natuurlik Langman. Dis maar nou is ons aan die skrum is. Just follow the flame. Leon se springmaat is sproetgesig Dion Duy. I just want to say one thing, Boone. Ek weet ek is stadig op die rugbyveld. Ek baie skroete, ja wel, maar ek het 'n baie bullshit. Ons losvoorspeler nommer 6, Philip Wangler, hy swem sommer teen. Maar wat ek wou sê is twee dinge wat my prikkel. Die eerste is om op die verhoog te staan. Tweedens is om op my veld te draf. Dis wonderlik. Die eysterman en kaptein Chris Theo. sal die toon aangee en ons is. Hallo, ek is IJsman Chris. Die achtste man, IT Piesangman Kruinhof. Ek wil net sê, enige ding met bene en lang hare is vir my. Ronnie Boerseun, die baba van die span, Lognie Joubert, sal die bal veilig uit die skram haal as sy mammie kyk. Hallo, ek is Lognie. Die stilstadige loskakel Renée van Huisteen.